Saterdag 8 Augustus is ons tema Omgee is nuut elke môre. En daarmee sluit ons ons reeks hierdie week af wat oor omgee gegaan het. En ek wil vir ons lees uit Klaagliedere 3 vanaf vers 18 tot 23. Ek het gedink dit is klaar met my en my hoop op die Here. Maar dit sal ek ter harte neem en daarom bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is nuut elke môre. Groot is u trou. Sommige Bybelgedeeltes is so diep en eg dat hulle min verduideliking nodig het. En hierdie woorde uit Klaagliedere is een daarvan. Dit is genoeg om dit stadig te lees, weer te lees en toe te laat dat dit op ons lewe weer klink. Ons ken almal dae waar bekommernis en verwondering ons uitput. En saans gaan slaap ons met swaar harte. En die volgende oggend wag dieselfde uitdagings vir ons weer in. Die druk hou aan totdat ons moedeloos begin dink. Nou is dit klaar met my, net soos in die teks. Die skrywer van Klaagliedere ontken nie hierdie werklikheid nie. Hy probeer nie sy eie pyn wegredeneer of wegsteek nie. Hy kla dit eerlik voor God. Dit is immers wat die naam Klaagliedere beteken, om jou nood in geloof voor God uit te stort. Ons is dikwels geneig om ons seer en kwaad te internaliseer en dit alleen te probeer dra. Die skrif nooi ons egter om daarmee na God toe te gaan. Ons voorgeslagte het soggens en saans gekniel om te bid. Oupas en ons oumas en miskien ons paas en maas. So ook Abraham, Moses, Aaron, Joshua, Dawid en Salomo. Maar hulle het selfs met hulle gesigte teen die grond voor die Here neergeval. Hulle het geweet dat ware hoop nie daarin lê om self alles uit te werk nie, maar om hulle toevlug tot by God te soek. Die omstandighede verander nie oornag nie. Dikwels breek die nuwe dag aan en dieselfde uitdagings wag as die vorige een. Wat is dan anders? Wat wel nuut is, is God se ontferming. Sy trou gee ons die krag om weer op te staan en weer te vertrou en weer te volhard, al lyk die dag soos gister. Hierdie hoop is nie goedkoop nie. Dit word dikwels juis in swaar kry gevorm, gesig teen die grond. Maar dit is hoop wat nie teleurstel nie, omdat dit rus in die God wie se liefde elke nuwe môre nuut is. Kom ons bid saam. Wanneer ons moed ons begewe en dit voel asof ons ons hoop besig is om te kwyn, kom ons vandag eerlik na U toe, Here. Ons is nie skaam om ons bekommernisse en ons verwondheid en ons vrese na U toe te bring nie, want U nooi ons om dit te doen. Dankie dat ek vandag niks van U hoef weg te steek nie. Dat ek my hart mag uitstort, omdat U liefde nooit ophou nie en U ontferming elke dag vir my nuut is. Gee ons die moed om nie op ons eie krag staat te maak nie, maar om elke nuwe dag uit U hand te ontvang. En wanneer die pad swaar bly, herinner ons daaraan dat U trou groter is as ons onsekerheid en dat U genade altyd op maniere voor ons uitgaan. Laat die hoop wat U in ons wek, ons dra deur elke uitdaging, totdat ons met vreugde kan getuig. Groot is U trou. Amen.